Een getrouwe getuie is gekwalifiseerd. Ha, so, ek wil gaan kyk, wie van julle wat hier sit sê, ek is gekwalifiseerd om te getuig? Ek wil gaan kyk. Ok, alright, hier is een paar hande, hier is een paar hande. Wie van julle sê, Johan, jy laat my ernstig twyfel? Steek op die hande, ek wil net sien wie sê eerlik is hier. Ok, ek gaan nie vraag wie sê ek kwalificeer nie. Kom, ons gaan aan. So, in 1 Korintiërs 9 vers 27 skryf Paulus, hy sê, ek oefen my lichaam en bring dit onder beheer, so dat ek nie ander tot die strijd oproep en self nie kwalificeer nie. Nou ok, hier is een bediening. En ek wil het toch terugtrek om te sê, hier is toch iets, Paulus sê, hoor jy, ons moet kwalificeer, stem julle saam, ek moet kwalificeer, jy kan nie net enig hou hier buiten stier, en sê, hoor jy, gaan vertel mense van Jesus nie, jy moet daarom kwalificeer, ha? Jy kan nie net hier opgaan en begin praat nie, weet, nou mors jy dit radig op. Nou die vraag is, hoe lyk iemand wat gekwalificeerd is? Dan gaan julle doelbewus nie vraag vir die antwoord nie, want nou antwoord julle reg. En dan is my preek om. So, okay, kom ons hou vast daaraan. So, wat beteken dit? Wat beteken dit om gekwalificeerd te wees? Beteken dit dat ek 3 grade in theologie het? Wie wil sê nee daarop? Sê net nee as jy nee wil sê. Nee, okay. Soveel vir die theologiese graad. Ken jy en Rian en Domie Chris en Peer vir die studies het nou net mooi niks beteken nie. Okay, ek denk julle... Die feit dat ek een predikant is, kwalificeer my. Ek moet daarom een predikant wees, of een ouderling wees. Denk julle, dit is die kwalificeerende factor? Nee? Denk julle, ek moet daarom ten minstens een celleier wees? Albie? Nee? Denk julle, ek moet ten minstens een celgroep wees, voor ek kwalificeer? Nee, ok. Nou het julle dit moeilik gemaakt, want nou het ek niks oor nie. So, wat kwalificeer my as een getuie? Nou, ek wil een voorbeeld gebruik. Daar sit Benny. Benny, wil jy nie net gaan opstaan nie, allemaal ken vir Benny. Benny en Peer. Benny en Peer, jylle is my 2 getuies volgende. Peer, wil jy net opstaan nie? Sorry Peer, dat sê. Dit is my 2 voorbeelde. Hou net vir een oomblik vast. Laat, staan net vir een oomblik. So, Peer staan nie buitenkant. Ach, Peer. Benny staan nie buitenkant. Hy het koffie gekoop by Spar hieronder. Hier is koffie hier ook, nee, jy kan koffie hier koop vir 10 rand en die geld gaan hulle soete toe. Jy kan nie by Spar gaan koop nie, dis nie reg nie. Die geld gaan na Spar se sakke toe, die geld gaan hulle soete se sending toe. Moet net sê nou, dan gaan koop jy koffie daar. In elk geval, hy gaan koop jy koffie hieronder, sorry Benny. En terwyl hy staan en sy koffie drink, minding his own business, die volgende oomblik, ry een silverkan en een blauw kar vas. Terwyl hy daar staan en kyk. Dieselfde oomblik, dieselfde tyd, sit Peer by sy huis en hy kyk tennis. Hy kyk tennis. Nou kom die polisie daar met sy klipbord, en die dag Peer ook op, hy het gehoor, Benny het om een SMS gestuur, wie van hulle 2 is die getrouwe getuie? Die een wat daar was, nee, dankie, julle kan sit, geef hulle lekker aan, ek klap toe, die een wat daar was. So, met ander woorde, die bepalende factor vir iemand, weet, Peer kan die naaste hou wees, hy kan al die theologiese grade hê, maar as hy nie daar was, hy is nie een getrouwe getuie nie. Nee, stem julle saam. So Benny, al koop hy by die verkeerde plek koffie, hy is die getrouwe getuie vir oggend. Want hy was daar. En die vraag wat ek jou vir oggend vraag, was jy al by die kruis van Jesus? Het jy al by die Here Jesus gekniel en jou leven oorgegee? Weet jy vir oggend werklik dat jy 'n kind van die Here is? Jy weet dat jy verlos is en jy weet dat dit wat Jesus aan die kruis gedoen was vir jou ook in jou leven verlossing. Kan jy amen sê daar? Ok, so wie van julle kwalificeer as 'n getuie volgens hierdie kriteria? Ok, ek hoop nou, jylle steek jylle hande op, die wat nie jylle hande opgesteek het nie, anders dan moet ons weer daar op. Maar so, dis die vraag, was jy daar? En as jy daar was, dan kwalificeer jy. Jy kan daar na aftek. Nou, ongelukkig is het so. Baie keer, ek weet, wie van jylle het al rarig groot ongelukkig gesien? Groot ongeluk, gemaak, ok, nice. Nou, Peer, jy sou terug, jy gaan kyk tennis. Kom ons sou sê, Benny het nou die ongeluk gesien, maar rarig, dit was nou nie extravagant ongeluk, nie rarig nie. En die polisie kom, hulle is met een verslag doen, en Benny wil het net so bykie aandik. Hy wil net so bykie hê dit. Dit moet nou my story wees, kom aan. En ek dink baie keer, kyk ek na my verhaal, hoe ek by Jesus gekom het, ach, en nou is het niks nie. En nou luister ek na ander ouse story, hoorie, sy story nie, is wow! En nou wat ek wil doen is, nou wil ek my story een bykie aanpas, om ook een bykie wow te wees. Is ek een getrouwe getuie as ek dit doen? Nee, so, hier is die ding wat ek vir oggend wil hê, jy moet verstaan, en ek het dit al genoem, ons gaan dit nog 'n paar keer noem, maar jou story, is jou story. Dis wat het is. Dit hoef nie grand te wees,
of groot te wees nie. Dit moet net Jesus' story wees, want dit is nie jou story nie. Dis Jesus' story. En daarom, as jy groot geword het in die Christelike huis, waar jou ma en pa die Here gedien het, en hulle het jou in die wee van die Here groot geword, en iewers langs die pad het jy rarige oorgawe gemaak, maar jy het nie 'n dag en 'n datum nie, maar jy weet, jy het rarige verhouding met die Here, en jy is lief vir die Here, dan moet jy nou nie voel, omdat daar 'n ander ou is wat sê, hoorie, nee, ek het so opgemors, ek was so diep in die, wat ek te vir julle gesê, waar het my ma my gekry? My met 'n Marie biskuit uit die drein uit gelok. Daar's 'n paar van ons wat so is. Hoor, wie van julle se voel dis waar die Here jou gaan haal het? Hy moes jou en jou storie is nie so nie. Nou voel jy so half en half. Nee, dit jy ons storie gaan oor Jesus. Dit gaan nie oor hoe groot of hoe klein dit is nie. So, is jy 'n getroue getuie? Is jy 'n betroubare getuie? As jy by die kruis was jy daar? Dan is jy. Amen.